Welkom bij Wolpoes Rekeningkunde. Ons kyk vandag na 'n voorbeeld van 'n aansuiwering opgelope inkomste. Wat is 'n opgelope inkomste? Nou dit is dat jy minder inkomste ontvang het as wat jy moes gekry het. So iemand skuld nog vir jou geld. Amper soos 'n mini debiteur, nê? Kom ons kyk so 'n bietjie na detail. Die uittreksel uit die vooraansuiweringsproefbalans van 30 Junie, kom ons stop net eers daar. Dit beteken dat my jaareinde op 30 Junie eindig. Dit wat jou proefbalans op eindig, gee vir jou altyd 'n goeie idee van hoe jou tydlyn kan werk. Goed. Nou wat het ons hier? Allerhande bedrae en ons gaan fokus op die vaste deposito. En lyk my op rente op vaste deposito. Ons verdien rente op die belegging teen 10% per jaar. Goed, so vir die hele jaar kry jy 10% rente. Neem kennis. Een van daai woordjies. Die vaste deposito is op die 1 januari verhoog met 20.000. Dit is behoorlik geboekstaaf. So op 1 januari het ons die vaste deposito verhoog met 20.000. Wat sê die proefbalans op hierdie datum? So dis hierdie datum. Hoe groot is my belegging op die oomblik? 200.000. Dit beteken dat ek voor hierdie verhoging 180.000 rand as 'n belegging gehad het. Maak baie seker, jy stipuleer alles dit mooi vir jou op 'n tydlyn, en dit gaan verseker dat jy nie 'n fout gaan maak nie. So, ons het op die oomblik rente van 9000, so dit gaan so lyk. Ons het rente op vaste deposito, wat 'n inkomste is, 9000. Jou saldo, of eintlik jou totaal, en ons is op jaareinde. Vaste deposito is 'n bate. Ek dink dit sal goed wees as mens hier ook vir menself kan sê dat dit 180 was en dat daar toe nou 20 bygekom het. Laat mens net attent daarop gaan wees, want ons gaan nou twee verskillende berekeninge moet maak, nê. Maar dit sal ook nou nie verkeerd wees as jy hier gaan skryf 200.000 en 'n saldo nie. Ek wil maar net vir jou wys wat het eintlik nou voor die tyd gebeur, nê. So dit alles gee nou vir ons 'n 200.000 rand wat ons nou op die einde het. Maar as ons nou tegnies wil wees, sal daai op die 1 Julie 'n saldo gewees het. En ons het dan nou hierdie belegging vergroot. Jy het seker maar geld betaal uit jou gewone bankrekening uit. En nou aan die einde sit ons met 'n 200.000. Goed, so ouens, jy kan verseker nie net hierdie 200.000 rand vat en gaan en hardloop met 'n berekening en om vir 12 maande gaan uitwerk nie. Hoekom nie? Want hierdie 200.000 was nie konstant vir die hele finansiële jaar nie. So wat ons gaan doen, is ons gaan werk op 180, en toe die 20 moes nou bykom, toet ons nou 'n 200.000 belegging. So jy het 180 gehad, tot en met daar, en van daar af aan was jou belegging, van hier af was jou belegging moes nou 200.000, het jy die 20 bygesit. So ons gaan ons berekening op daardie manier doen. Goed, ons het dan, kom ons tel nou, van Junie, onthou jy moet nou nie Januarie inteken nie. Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember, 6 maande. Die rentekoers, 10%. En dan het ons vir die ander 6 maande, 'n 200.000 belegging, 'n bietjie groter beleggingkie gehad. Ons kyk. 180.000, don't judge, ek het my ander sakrekenaars by die skool, en ja, soos julle weet, is dit lockdown. Hier kry ek 'n 9.000, en dan 200.000, van daar af,
ons het 200.000 gehad. 6 maanden, 10 op 100. En dit geef vir my 10.000. So, wat is my totale rente wat ek eindelijk moes gekry het? 19.000. So sien julle, ons is gekroek, want ons het net 9.000 hier wat aan ons al betaal is. So die hele doel van die oefening is om 'n aansuiwering te gaan maak, zodat ons op 19.000 gaan eindig. Moet nou nie hier gaan inskryf 19.000 nie, want ons klaar 9. Die totaal moet 19 wees. So ons gaan 10.000 hier bysit. Dit is ons aansuiwering. En dit is nou 'n inkomste wat na ons kant toe moet kom. Dit is 'n opgelope inkomste. En 'n inkomste is 'n goeie ding. En hoe meer hy word, want hy hoop op opgelope inkomste, hy word in die agtergrond al hoe meer en al hoe meer, het bou op. Dit is 'n bate, 'n miniature debiteur. Dit is nie 'n debiteur nie, maar het werk soos 'n debiteur. En daar is die 10.000 wat ons nog moet kry, rente op vaste deposito toe, en het gaan die einde van die jaar se datum wees. Ek het 'n bietjie min plek hier, ek sal dit regmaak op julle blaaie, maar as ek nou hier moet optel, en ek kry 19.000, en hier is ons nou 'n inkomste, so dit moet nou wins en verlies rekening toe gaan, hè. Nou kan julle sien dat ek nou die volle bedrag gaan vat, wat ek nou uitgewerk het, dit moet wees. Dit is wat jy in die wins en verlies rekening wil sien, op jaar einde. Dit is hoekom ons die aansuiwering maak. Kan jy nou dink as ons nie hierdie aansuiwering maak nie, dan het ons net 9.000 wins en verlies toegevat. En dit bring 'n hele wanpersepsie van 'n mens se besigheid. So ons maak die aansuiwering, laat jou boeke akkuraat kan wees, en dat ons winste meer akkuraat kan bepaal. Goed, alles daar reg. Nou gaan ons al die vlakke hanteer. Ons het nou die T-rekeninge gedoen, maar kom ons gaan nou voort. As ek die EBL moet doen, die rekeningkundige vergelyking, wie is gedebiteer? Jou mini-debiteer, jou opgelope inkomste. Hy is aan die debietkant. So, opgelope inkomste is die debiet, dit is 'n bate, en die bank skuld my nog daardie R10.000. Die rekening gekrediteer, 'n inkomste is mos gewoonlik 'n krediet, nê? Maar hierdie inkomste moet nog groter word. Ek het op my tydlyn nog nie genoeg rente gekry nie, nog net 9.000. So ons moet daai 10.000 vergroot, rente op vaste deposito toe, inkomste meer. Wat gaan by die AE gebeur? Ek werk met 'n joernaal bewys. Wie is die debiet? Ons hou by dieselfde patroon. Opgelope inkomste is die debiet, en so eentjie van die kantlyn af weg, rente op vaste deposito, en dis 10.000, 10.000. Ons is besig om ons goedjies aan te suiwer. Wat doen ek by die inkomste staat? Onthou, rente kom heel onder aan jou inkomste staat, en ons eintlik mos 'n notakkie vir hom, nê? So in die notakkie gaan jy hierdie vir ons doen. Partykeer los ons die nota uit, soos wat ek nou doen, en dan moet jy alles hier mooi in 'n hakkie gaan maak. So ons saldoekie was, en wat se keer het ek dit nou weer gedoen, groen. Ons het rente gehad van 9.000, so jy gaan jou hakkie begin met die 9.000, en jy gaan die 10 byvoeg, so dat ons op 19.000 kan uitkom. Dit is nou vir die inkomste gedeelte, jou e-rekening. Die bate gedeelte, dit wat na die balans staat toe moet gaan, gaan by jou nota verhandels en ander debiteure. Onthou, ons sit net die aansuiwering hier in, jy gaan die R10.000 inskryf, en as daar niks is nie, dan gaan jy dit net bytel by jou debiteure en al die ander goeders, wat wel en ook in hierdie nota voorkom. Ek sê weer julle, fokus dat jou T-rekeninge in orde is, en jy kan enige iets doen, wat ons dan verder na jou kant toe gooi.